deel, voordat ons met hierdie stuk, en dis uit Matteus 12, vers 43. Nou die Here Jesus sal ons nooit, hy sê nooit iets, as daar nie 'n regte betekenis agter dit is, soos wat ons nou oor water en wyn gepraat het, daar's 'n geestelike betekenis in dit. So wat ons baie keer dink nou hierdie gaan oor die besetene van Gadara, wat die varke, of die demone in die varke ingedryf het. Nou vra mense nou, liewe maggies nou, okay, dis nou die varke ingedryf en hulle daar rondgewy. Maar nou, sê die woord verder, en die varke het in die see ingegaan. Ek bedoel, die varke loop ons daar in die woestyn rond, of daar, hulle kan ons nou maar dieper in die woestyn ingegaan, nou, kom hardloop hulle nou in die see in. Verstaan jy, so daar is 'n baie kosbare, ek wil hê ons moet baie mooi hoor, wat die Here sê rondom hierdie stukkie, hoekom nou juist in die see in, en nie sommer in die woestyn in. Die varke, dis ook nie regtig, die varke, maar net daar rondgewy, nou is dit 'n vreeslike storie oor die varke, maar dis nie regtig oor die varke waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor hulle daar gewy, en Jesus sê vir hulle, gee opdrag vir die demone, kry julle ry hier in hierdie varke in. En die varke skrik so groot en hulle is binne in die see. Nou, as ons mooi gaan kyk, dan sien ons 'n vark se maniere. Verstaan jy, so 'n vark se maniere oor die algemeen is eintlik sleg. Hy vreet alles, hy's morsig. Verstaan jy? So daar's 'n betekenis rondom hierdie vuil morsige dier. In vergelyking met ander diere is 'n vark morsig. Hy lê in sy eie, wat ons verstaan. Ek wil nou nie daaroor uitbrei, maar so dis vir hom lekker om in sy eie gemors rond te rol. Hy vreet alles, voor die voet vreet hy alles op. So verstaan jy, so dis die vark, dis die vark maniere. Sien ons hier 'n prentjie? Hier's 'n vark storie aan die gang. Maar nou gaan die demone vra om, dryf ons eerder in die varke in, as wat jy vir ons uitdryf op waterlose plek. Nou die woord sê hierso, kom ek lees hom bietjie gou uit. Hy sê hierso, vers 43, en wanneer die onreine gees uit die mens uitgegaan het, gaan hy deur waterlose plekke en soek rus en vind dit nie. Hoor hierso, hier is die groot waarheid. Hy soek waterlose plekke en hy vind dit nie. Kyk jy hoe kosbaar is dit? Verstaan jy, so dis, as 'n demoon uitgedryf word uit iemand uit, dan soek hy hy soek nie 'n waterplekkie, hy soek waterlose plekke. Kyk jy die kosbaarheid, hier is 'n vreeslike. Nou die Heilige Gees van God word altyd gebruik as water. Jesus is water. Die Gees van God is water. Verstaan jy, so die demoon soek 'n waterlose plek. So hy soek iemand wat nie die Here dien nie. Want iemand wat die Here dien, het die water, die Heilige Gees. Verstaan jy, so, en dis ook ons nou by ons les vanmôre kom, wat vreeslik belangrik is, as jy 'n waterlose plek is, wat nie die Gees van God het, verstaan jy, dan is jy 'n ideale kandidaat vir demone. So as jy met sonde speel, as jy in sonde is, as jy nie wedergebore is nie, en nie gehoorsaam aan God se woord is nie, dan is jy 'n kandidaat vir 'n waterlose plek. Dit wil sê, jy's woestyn. So die demone het eintlik gehoop, dat hierdie klomp varke in die woestyn sal inhardloop, dat hulle nou maar daar gaan lê en chill, totdat hulle iemand kry, waarin hulle kan gaan, wat waterloos is, wat sonder, wat nie in verhouding met God is. So, en toe vind hulle dit nie, want die varke hardloop toe reguit water toe. En so,
As jy dit nou, 'n demon kan nie swem nie. As dit nou so mooi sien. 'n Demon kan nie swem, want iemand wat die gees van die Here, die woord sê mos, jy moet wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome. Is dit nie kosbaar? Verstaan jy, so die gees van die Here vloei gedurig deur jou. Die water suiwer jou gedurig en 'n demon soek dit. Is dit nie wonderlik? So die Satan, die demone loop besoek gedurig waterlose plekke, want hulle het 'n vrees vir die water. Want die water is die Heilige Gees. Is dit nie kosbaar? Dit is vreeslik interessant as 'n mens daaraan dink dat die Here sê nie net sommer enige iets. Daar's altyd 'n mooi betekenis, 'n diepere, dis wat die woord sê, die letter maak dood, maar die gees maak lewe. Nou verstaan ons weer eens hoe belangrik dit is om wedergebore te wees. Want wedergeboorte maak dat die water, die Heilige Gees, vir jou 'n onderskeiding kan gee. Want hy is die een binne in ons. Hy help jou om te onderskei wat tussen goed en kwaad. So as ons in hom wandel en die water vloei elke dag deur ons en suiwer ons, dan het jy daai kosbare gees. En dis hoekom ek die heel eerste puntjie onderskeiding van die Heilige Gees, heel eers, jy moet volwasse wees. En ek het al hierdie, ons met hierdie tekste kan ons later lees. Ek gaan dit net so vinnig deel. So jy moet volwasse wees. So wat wil die Here, wat wil God hê? Jy moenie net by die melkborrel stadium bly. Die Here wil hê ons, ek kry nog warmer as wat ek nog gehoop het. So die Here wil hê ons moet 'n volwasse stadium bereik. So as jy tot bekering gekom het, dan kan ons nie op een plek stil staan. Want die kans is goed vir wat? Dat hierdie demon lê en wag vir 'n waterlose plek. Want as jy nie gaan groei nie, gaan jy weer woestyn begin raak. Want waar die groei is nie, verstaan jy, dan begin ons nou lekker gemaklik raak en nou kort voor lank dink jy nog, jy's by die Here, maar dan is daar al lankal droogte. Want ons hoor dan nie meer die stem van die Here nie. Ons ervaar nie meer daai liefde nie. Daar's nie meer 'n begeerte om getuig nie. Verstaan jy, daar's 'n klomp goeders wat daar kan koppel. Maar want hier begin droog te raak. As jy nie meer 'n begeerte vir bid het, jy nie 'n begeerte vir die huis van die Here, vir die woord, vir whatever, verstaan jy, alles rondom God. As jy nie die begeerte, dan is die gevaar dat jou fontein besig is om op te droog. En jy raak 'n kandidaat. Want die woord sê, hy sweef rond en hy kyk, waar kry jy 'n huis? En dit het nie met die sondaar iemand. Iemand wat nog nie wedergebore is, hy is 'n kandidaat vir hierdie goed. Verstaan jy? Iemand met mooi maniere, vreeslike godsdienste, hy is 'n kandidaat vir hierdie ding. Verstaan jy, maar vir ons as kinders van die Here, dis hoekom ek sê, daar nie 'n manier is dat ons kan staan op daai ding van een keer gered en altyd gered. As jy nie gaan groei in die Here nie, begin jy woestyn raak. En dan kan ons nie. Dis hoekom jy moet volwasse wees om te kan onderskei. Verstaan jy wat ons moet begin? Ek sal hier se later punte. So om te kan groei na volwassenheid, moet ons tyd met die Here maak. Mense, daar's niks so belangrik op hierdie tydstip van die lewe as 'n onderskeiding gees. Ek praat nie van ander goede. Ander gawes is wonderlik, maar om in hierdie tyd te kan onderskei tussen wat die waarheid is en wat is leuen. Want die woord sê vir ons, hy waarsku, hy sê daar sal baie valse godsdienstige mense opstaan. Baie valse leerstellings sal opstaan. Ek sê dit weer eens. Hoekom sal die Here vir ons vir hoeveel duisend jaar los? En nou reken net vir onsself, hoor baie mooi. God los jou vir duisende jare in dwal. En nou skielik staan die waarheid op. Nou skielik is almal het nou die waarheid. Ek praat nie van die denominasie, ek praat van die woord. Hou by die woord. Wat die woord sê is die waarheid. Elke denominasie het sy ding, maar elkeen wil nou vir jou wys
Hy is nou die eindelike een. Hy is reg. En nou moet, as ons nie volwasse is die mens, as ons nie volwasse in die Here is, gaan ons dit nie kan onderskei nie. Mense, dit alles klink reg, want alles kom uit die woord uit. Elke ding wat iemand sê, haal uit die woord uit. Maar hy haal dit en sit dit in 'n verkeerde konteks. Want jy moet die hele woord, weet die woord is eintlik een neutedop, waarin alles saamloop. So jy kan nie net gryp wat jy wil en dit die waarheid maak. Verstaan jy? So, en die enigste wat dit kan onderskei is die Heilige Gees. Net die Heilige Gees. Mense, ons moet so veel tyd maak dat ons dieper groei in die Heilige Gees. Dit is so belangrik. Wie die kosbare van alles is die Heilige Gees wat vir ons gestuur is, as trooster. As trooster. Trooster beteken, dit bring vrede in jou hart. So, as iets jou pla, is dit omdat die trooster vir jou binne in jou vir jou sê, dis nie reg nie. Pas op. Want die trooster is vrede. So as daar nie vrede is dit nie van die trooster af. Verstaan jy, so die Heilige Gees af. So ons moet werklik mense soveel tyd maak in hierdie tyd. Wie daar's 'n handjie vol wat gered gaan word. Dis wat die woord vir ons sê. Dis 'n smal paadjie. Daar's 'n handjie, en hy praat nie van die verlorenes. Hy praat nie van die sondaar nie. Die woord van die Here is geskrywe vir my en vir jou wat hom aangeneem het. Want dis ons riglyn vir my en vir jou wat die Here dien. Is die woord, ja, vir die sondaar wat dit begin lees en wat 'n begeerte begin kry, natuurlik, maar hy kom stap in die woord in. Hy kom stap hier. Hy weet hy's verlore. Want sy gewete sê vir hom jy's verlore. Jy kan maar maak net wat jy wil daar buite en jy kan hoe jou gewete probeer onderdruk. Jy weet jy's verlore. So die woord van die Here is vir ons geskrywe. So daar's 'n handjie vol wat dink hulle gered is. Want dit sê die woord nie almal wat sê Here, Here, pas op mense. So wie gaan in? Hy wat hom deur die Gees van God laat lei. Wie mag kind van God genoem word? Hy wat hom deur die Gees laat lei. Jesus, mense, hoor, hierdie is kragtige waarheid. En ons moet met ons hele hart en siel begeer. Here, lei U my. Dis vreeslik belangrik in hierdie tyd van oorlog en peste en kwale en wat ook al, om net by die Gees, by God se voete te bly. Niks in hierdie lewe moet nou vir jou belangriker wees as jou verhouding met die Heilige Gees van God. En dis weer eens, ons sal seker daaroor kom. Hierdie twee puntjies praat na hoe, wanneer en deur wie beweeg hy. So ons praat met 'n onderskeiding van die Gees, hoe beweeg hy, deur wie beweeg hy, wanneer beweeg hy. Verstaan jy? Dis weer eens, as ons volwasse in ons is, dan sal ons dit begin optel. Verstaan ons, dis nie, almal weet dit nie. Ewen man, jy wat, kom ek dan nou sê wat ons sê, groot godspanne en vroue, ons almal is nog nie volwasse. Partykeer, baie keer maak ons fout. Ek sê net weer eens, as jy 'n besluit maak, moet daar vrede in jou hart wees. Of 'n keuse maak, whatever, daar's vrede in jou hart. Wanneer die Gees praat, is daar vrede in jou hart. As daar nie vrede is dit nie die Gees nie. Want die Gees bring nie twyfel. Nee, dis nie. Die Gees is 100% sekerheid, vrede, kalmte in jou, as jy 'n keuse maak. Right, lofprysing. Nou baie keer sien ons by lofprysing, en dis wat baie denominasies nie verstaan nie. Want onder lofprysing gebeur dinge. Is dit nie kosbaar? As ons mooi gaan kyk, oral in die woord, onder lofprysing, dis wanneer God gelowige prys, die atmosfeer raak so swaar van die Heilige Gees se teenwoordigheid. As ons ruimte gee, so wie staan aan die pad? Ons staan aan die pad.
dat die gees van God nie kan beweeg nie. Ja? Partykeer sit ons dat ons eie eer wil soek. Ja? En dit gewoonlik is dit maar herders wat die ding blokkeer. Wat die gees van die Here blokkeer. Want eintlik moet daar vir ek sê nie chaos nie. God het nog nooit chaos nie. Ek is nie 'n mens vir chaos. Maar ek is daar dat die gees van die Here moet beweeg. Daai is vir my belangrik. Want deur lofprys, wat ons werklik net alles man, dis wanneer jy jou oë eintlik toemaak. En jy sien nie Christine die rol kan. O, hier's die en die keer. As jy dit blok, verstaan jy? En dis hoekom ek dink hulle noem dit, julle wat nou meer met die talit, wat Talimari, die ding wat oor die kop, noem hulle talit. Nou, talit. Nou hierdie ding is eintlik baie besonder. Ek is nie op pad na wet toe nie. Moenie, ek het al so op pyn oor 'n wet. Hierdie ding word gebruik om af te sonder. Wie dis baie besonders. Dis baie besonders. Dis soos onthou wat ek een Sondag gepraat het van die ou vrou wat die 19 kinders gehad het, 10 het oorleef, ek weet nie hoeveel. Verstaan jy, so dit kan redelike chaos in huis. Maar as sy haar voorskoot gevat het en oor haar kop gegooi het, wat is dit anders? Ek wil nou vrede. Verstaan jy? Dis wat hierdie talit. Dit sny jou af om rondom jou. Dis soos wat jy 'n donkie oogklapper aansit om nie te kyk, want as hy hier moet kyk, dan gaan hy spring. As hy daar, want oral is dit beweging, so hy sien net voor hom. Dis wat hierdie ding besonders maak. Dit sny jou af om met lofprysing te konsentreer op God. Verstaan jy? So daar's 'n besonderse ding daar. Jy kan nou enige ding oor jou kop gooi as jy wil, maar of maak jou oor toe. Maak jou oor toe, as jy nie sulke goed, maak jou oor toe. Maar sny af, want ons wil by 'n punt kom, dat ons die gees van God sien beweeg. En dis my begeerte in hierdie gemeente, dat ons onder lofprys, ons sing maar net Sondag. Dis mooi, almal prys is wonderlik, oor die mooi sing maar dit moet nie daar eindig nie. Onder hierdie lofprysing moet daar kragtige dinge gebeur. Ons is te hastig met die diens. Verstaan jy, ek wil eintlik al, voor die diens wil ek sê, as jy wil Spar toe gaan, wil jy nie maar nou uitstap, en dan gaan jy Spar toe. Ek sê nie ons mag nie Spar toe gaan nie, dit is wat ek sê nie. Maar nou is daar soveel blokkasie oor ek by Spar wil uitkom. Kan ons dan nie die begeerte begin ontwikkel in ons harte, dat ons dan nou maar vir Spar Saterdag doen? Verstaan jy, ek sien, wat ek wil nie, ons gee maar 'n uur en 'n half wat ons vir God gee, in ons besige skedule. Hoe kan ons verwag dat die Heilige Gees wonders en tekens moet doen in ons diens? Pastoor, maar ek gou daarin kom. Daar is ook 'n groot verskil tussen voorsang en lofprysing. Baie dominasies voorsang, maar weet jy wat dit doen eintlik daar is? Dis nie vir hulle lofsang, dis net om die gemeente te help sing. En dit beteken niks. En dit moet hulle, soos jy sê, dwaal, dis die ding, hulle sien nou, hierdie dominasie doen dit so, ons gaan dit doen nou so. Jammer dat ek hier op nee, nou, dis soos Pieter sê, verstaan jy mense, met lofprysing is mos nou gebed, en dis voorsang, daar's 'n klomp goed aan lofprys, maar in 'n diens, wie daar voorsing, speel 'n baie groot rol. Ek kan nie toelaat, mense, en ek kan nou maar gekruisig word 100 keer, maar ek kan nie iemand daar gebruik, want dis die heel eerste plek waar die Gees moet deurvloei. Ek kan nie, as jy met 'n ooreen verhouding sit, dat jy voor. Maar een ding, as jou lewe nie getuig van Jesus liefde nie, want jy dra hierdie atmosfeer deur in die gemeente. Soos jy met passie, as jy volwasse in die Here is, dan dra jy hierdie passie, hierdie liefde, hierdie wonderlike geur van Christus,
dra jy in die hele gemeente. Want as daar liefde is, dan dra jy liefde in. Verstaan jy? Dis vreeslik belangrik, mense, dat daar nie blokkasie, en as ons voor die diens, vir die voorsangers, wat hulle doen dit, julle moet ons bid, en sê, Here, as jy vanmôre, kom ons vat maar bitterheid op. Wat maak dit? Wat hier is, wat my kan blokkeer vanmôre, want wat my blok die gemeente. Juist die blokkasie met die voorsang, dat die gemeente nie die heerlikheid van God ervaar. So sorg dat die blokkasie hier in my en die voorsang, vir elkeen wat kom instap, dis hoekom ek moet baie sê, kom stap met jou vuur, bring jou vuur, en kom ons steek mekaar aan. Want as jy met jou vuur kom en ek het my vuur en ons het almal ons vuur, wie wat gebeur, man? Presies wat ek verlamdes en krepeles en dowers, hierdie dinge gaan gebeur. Hierdie kosbare dinge gaan, want hierdie manifestaar wat ons gee oor vir die Gees. Maar daar sit mense met vreeslike heilike gesin, maar as jy met die vuur kom, jy sit mense wat net sit te veroordeel. Dis baie lelik, man. En ek kan dit sien. Ek staan voor, waar God eintlik gemok word. Ek sien dit, en ek hoor dit na die tyd. Waar mense God mok, man, beledig. En ek vertrou dat die Gees van die Here so mens op daai oomblik sal aanraak. Op sy manier. En dit kan partykeer nie die goeie manier wees. Verstaan jy, so dis lelik, ons moet nie blok nie, ons moet oorgee. Dis wat innerlike genesing begin plaasvind. Verstaan jy, want as die Gees van die Here, dan begin daar genesing. Verstaan jy, want die onderskeiding van die Gees, innerlike genesing begin plaasvind. Want ons begin loof en prys die Here. Want die oomblik as jy begin loof en prys, dan begin hier genesing. Dan begin vloei dit. Is dit nie kosbaar? Man, hierdie vreeslike beraders en beradings, ons moet daar wees vir mekaar. Maar ek kan niks doen nie. Geen berader kan vir jou niks doen nie. Ons kan maar 'n oor wees vir mekaar wat ons moet wees, verstaan jy? Maar innerlike genesing begin daarso. Waar ons begin loof en prys en ons begin steek ons hande op, want die oomblik as jy oopmaak vir die Here, begin daar innerlike genesing. Mense, ek het met niemand gesit nie, behalwe een vrou wat my baadjie, ek het sommer net 'n hemp aangegaan, ek het nou 'n baadjie uittrek, trek uit hierdie hoek. Maar ons is so met sulke ou rituele. Dis goed wat vir my so verpes, van deur die tyd af. Nou moet ek 'n denkbeeldige baadjie uittrek. Hey man, verstaan jy moet in die Gees beweeg, man. Ons moet in die Gees beweeg. Moenie denkbeeldige goeders uittrek, later. Ek verpes hierdie goeders, hierdie nitty-gritty, hierdie nagemaakte, geestelik, sy moet nou vreeslik geestelik lyk. Jesus, man, jy het saam met my tot bekering gekom en nou moet ek my baadjie uittrek. Soek jy my baadjie op? Maar, dit klaar, met bekering is al klaar. So, mense, innerlike genesing kom onder lofprys. Onderskeiding van die Heilige Gees. Wie kan innerlike genesing bring? Net die Heilige Gees. Waar trane loop. Daar is op my niks so kosbaar as soos in 'n diens staan en ek begin sien hoe mense se trane loop, want dan weet ek, dis die Gees van die Here wat iemand besoek. Nie preke, nie mooi singetjies, nee, die Gees van die Here het 'n afspraak. Dan weet ek, dis nie, want die Satan laat huil jou oor ander goeder, maar in 'n diens, hy sal jou nooit laat huil oor jou verhouding met God. Nee, hy sal jou eerder laat lag en 'n bespotting maak. So dis die onderskeiding van Gees, om te sien waar trane loop, om daar te wees. Moenie gaan praat nie. Ons maak 'n fout. Partykeer as iemand sak in 'n diens en hulle wil net rustig.
sit hand neer, maar moenie praat, dis nie nou jou plek. Hier's nou iets anders aan die gang. Na die tyd, kan ons miskien gesels, of wat ook al as die persoon, maar op daai oomblik, is hierdie persoon net besig om oor te gee. So moet dit nie breek, dis die gees. Onderskeiding van die gees, dis nie die vlees nie, dis die gees. So ons moet onderskei wanneer die Heilige Gees besig is. Altyd by herstel, sondebelydenis, al hierdie goed, is die gees. Dis wat so kom, dis wat pragtig. Johannes die Doper, het jy al gesien daarso, wat die duif op Jesus neerdaal. Net Johannes die Doper het dit gesien. Daar was horde mense, daar was klomp mense, maar net Johannes die Doper het gesien, hier sak 'n duif. Wat was dit? Hy het die onderskeiding, so hy het die gees van die Here gehad. Net hy kon onderskei dat dit die gees van die Here is. Net hy kon hoor, dis my seun. Want hy was die voorloper. Ja, mense. Hoor hier's 'n vreeslike groot, ons moenie haastig wees, ons kan weer aangaan. Hier's so groot waarheid, ek en jy, wat sê Jesaja 40, gaan maak vir my 'n pad in die woestyn. Ons is Johannes die Dopers. Moet nou nie loop sê, jou naam moet nou verander word. Jy bly wie jy is. Ja, die mense verstaan en dink, ek wil nie Johannes wees, ek is nou heel vrede met hulle. So ons is die voorlopers. Want ons het die lig. Jy sien mense, is kosbaar, ek gaan Sondag praat oor die lig, oor die kandelaar. Die kosbaarheid van die kandelaar, ek en jy. Ek wil nie tweedehands preek hoor. Gelukkig is nie Ja, dan moet jy So ons is die voorlopers. Mense, is dit nie kosbaar? Ons is die ligdraers. Ja, verstaan jy? Net die ligdraers kan onderskei. Nie ander mense nie. Net 'n ware ligdraer, Johannes die Doper, kan onderskei. So ons is die onderskei, die mense wat ons loop voor. Ons wys, ons stap in 'n onthou, woestyn is dor, sonde, goddeloosheid. Dis die woestyn. Die barheid as ons nou kyk rondom ons, dink jy dis 'n maklike job? Nee, maar met die gees van God, verstaan jy, dis hoekom ons nie vir ons so vreeslik moet steur aan nie, net die gritty goedjies. Fokus, my kind, fokus. Wie sê dit ou? Fokus. Verstaan jy, jou fokus moet op die kruis. Sit maar die talib op in die gees en fokus. Daar's jou fokus. Want hier's klomp klanke. Hier's klomp goeders wat gesê word teen jou. Hier's klomp vernedering en beledigings en. So jy bly fokus want jy is die voorloper in die woestyn. Jy mense, hoor hierdie kragtige ding. God het jou gekies as voorloper. Jy het jouself gekies nie. God het jou gekies as voorloper. So dit sê vir my iets besonders, is dat God jou vertrou. Is dit nie mooi nie? Met die hoogste posisie op aarde, wat jy geen ander mens, geen werk, niks in hierdie lewe, kan 'n groter posisie hê, as wat ek en jy, wat voorlopers is. Ons is lewensredders. So fokus op die lewensredder wat jy is. Moenie dat die vyand, hy gaan, onthou hy wil jou van hierdie pad af kry as lewensredder. Ons het verstaan hierdie geweldige groot verantwoordelikheid wat ek en jy het. God vertrou jou met hierdie verantwoordelikheid. Hy vertrou jou met sy woord, met die waarheid. Gaan sit, as dit vir jou moontlik is vandag, gaan sit stil met hierdie gedagte. Here, kan dit wees? Gaan raak stil, laat die gees van die Here vir jou nog meer oopbreek. Laat jy besef, joh, Here, dat die koning van die konings tras sy skepsel. Is dit nie mooi nie, mense? Kom ons om nie teleerstel. Dat is om nie teleerstel.
dat hy iewers moet vir ons. Ja, natuurlijk het ons maar ook so, wat ons so 'n bietjie sidestep, papwiel kry, maar ons hart bly. Die siel, denke, wil en emosies, hy wankel maar, want die vlees is gedurig teen die gees, maar die hart moet net bly. Jesus, dit is hoekom as jy ondersoek jou hart altyd. Maak sorg dat jou hart altyd skoon wees, want jou hart hou die siel. Die hart is die een wat die siel op plek, op die denke. Want my hart is by die Here. Waar jou skat is jou hart. So my hart is nie meer by my skat hier op aarde. My hart is nou by Christus, want dis my skat. Kosbare goed is mense, kosbare goed. Dis daar van die onderskeiding, die tonge van vuur in Handelinge 2 vers 3 tot 4. Wat se tonge van vuur? Wie kon dit gesien het? Wedergebore. Mense wat die onderskeiding gee. En op die oomblik het die vuur, die Heilige Gees, die tonge van vuur. By wie het dit op almal gewees? Op mense wat se harte reg was. Het die Gees van God. Want die tong van vuur, wat is vuur? Die Heilige Gees. Die Heilige Gees, die vuur brand nie op ongeloofige. Die vuur brand nie op iemand wat nie die Here soek nie. Die vuur brand net op iemand wat se fokus Christus is. Wat sy hart en begeerte Jesus is. Daai tong van vuur het nog nooit opgehou brand. Verstaan jy? Kyk hier, hoe mooi is dit. Jy sal tussen mense loop. Hoor hierdie groot waarheid. In die gees brand die vuur nog altyd. Jy sal tussen mense loop, tussen rou mense, sê nou by enige, ek wil nie bazaar nie, noem het sommer by enige bijeenkomst waar daar honderde mense is. Hoe ruik jy mekaar uit? Jou magte dien jy nie. Wat het ek opgetel? Ek het die tong van vuur wat daar brand. Nie die fisiese, maar die geur, die Heilige Gees het my geconnect, want die vuur van haar en die vuur van my, vuur so, hy brand net op wedergebore kinders van die Here. Tussen honderde mense, hoe is dit moontlik? So onmoontlik. Onmoontlik net die vuur wat uit jou brand, wat op jou. Dis hierdie. Is dit nie wonderlik die mense? Verstaan die Gees maak vir ons kosbare dinge ook. Ons passie vir die Here maak dat jy hierdie goed, dat ons kan onderskei wat is die Gees en wat nie. Want jou onderskeiding bring dat as semente die Heilige Gees het, dan onderskei dit vir my, jong, jou taal wat jy praat, dis 'n vuurtaal wat hier praat. Die Here, ja, nee. Kosbaar mens, onderskeiding van engele. Ek wil nie so vreeslik hier, ek het die tekste hier so neergeskryf, om te weet daar by die tuin van Getsemane, waar die engele gekom het en vir Jesus voorsien het van wat hy nodig het, vir ons self. Kyk, die opstanding van Jesus, wat sien Petrus en Johannes sien die kopdoeke, Maria sien 'n engel. Kyk, verstaan jy, want sy die Gees. Haar hart is reg. Ek sê nie Petrus en Johannes, hulle sit met teleurstelling. Hulle sit met veroordeling in hulle harte. Verstaan jy, so daar's dinge wat blokkeer, dat hulle die Gees van die Here. Verstaan jy, want Maria sien engel, hulle sien kopdoeke wat daar lê, en die lakdoeke. Kyk net hierdie ding. Maar as jy in die Gees is, sien jy wanneer die engel van God besig is. Ons praat ons baie van 'n beskermengel wat ons het in die lewe. Daar is dit nie wonder. Nou ja, die woord sê mos, daar is 'n beskermengel vir elkeen van ons. So dis kosbaar. Hierdie is Maar pastoor, ons kan 'n bietjie navorsing 'n bietjie doen oor Asseblief. engele, want daar's mos die gerubs en dan is daar's mos nog tannie maar Serafs. die serafs, die gerubs en die serafs. Die wat die boom van die lewe beskerm in die Die paradys. verbondsark. Ja, verstaan al, so ek het dit nou nie vandag uitgehaal, maar ons kan 'n bietjie met die volgende, dan kan ons
dit uithaal en dan gesels ons bietjie rondom. Dis baie kosbaar. So ek wil maar net hierdie het ek maar net uit onderskeiding van engele laat ons net weet wanneer is dit 'n engel van God wat besig is in iemand se lewe of voorsiening of whatever ook al. En wanneer dit sommer net weer eens jy moet volwasse wees in die Here. Onderskeiding van menslike gees. Kyk aan Johannes 1 vers 47 wat die Here Jesus so mooi sê. Ou Nathanael sit daar onder die vyeboom, ek het een Sondag daaroor gepraat. Is dit nie wonderlik nie? En hy sit daar so, sy broer sê, man kom kyk jyself man. Want sy broer is ook daar al verder. Want sy broer sien, wat sien sy broer in Nathanael? Want jy's net 'n ongelowige. Jy wil weer nou net sit klaar. Want vir Nathanael is dit nog net, man, hier is te veel ou vals, klomp mense. En die oomblik toe Jesus hom sien, toe sê daar's 'n man wat regverdig is. Het jy hom daar magtig? Ja. Lees hom vir ons, daar is 1 vers 47. En Nathanael sê vir hom, kan daar uit Nasaret iets goeds wees? Filippus antwoord hom, kom kyk. As ons nou verder gaan lees. Daarop sien Jesus Nathanael na hom toe kom en sê van hom, hier is waarlik 'n Israeliet in wie daar geen bedrog is. Daar sê wat ek so. Is dit so dis 48? Ja. So kom ons vat vir 48 daarby. Plus 48, want dis eintlik 100 so. 51. Vers 50. Ja. Nathanael antwoord en sê vir hom, Rabbi, u is die seun van God. U is die koning van Israel. Wat het hier so gebeur? Die oomblik toe God kan onderskei en hierdie man sien, hoe is dit moontlik? Wat is met die vrou by die bad van net by die put? Die oomblik toe Jesus onderskei en sê, jy nie net vir jy, die man wat jy nou is ook vir jou nie. Dis hy bly met die ook saam. So Jesus onderskei en hy bring iets aan die lig. Is dit nie wonderlik nie? Jong, ek kan vir jou sê, deur die jare was hierdie pastore vir jou warm. Ja. So waar was wragtig jy daarom gesorg dat jy lang gebede bely voordat jy kerk toe gaan. Want hy loop al vir jou in die kerkbanke uit. En hy pinpoint vir jou. Ja. So jy sit, Here, vir alles is so opgewonde loop raak. Here, ek bely. Jy maak so skoon. Dit is presies hier. Of jy bly sit agter iemand anders dat hy jou nekkie raak. Hulle het vir jou in die lig gebring, pas op. En dit het gewerk, want jy het gesorg dat jou lewe reg is voor God. Nee, toe ek dit gesien het, toe sê ek, die vrees het my laat, soos Charles gevoel het, nou die dag tussen 2 vroue. Ek verlof. So wonderlik, die oomblik, hoekom sê Nathanael dit wat Tannie Marie gelees het? Die oomblik toe die Gees van die Here, toe Jesus onderskei en hy sê, hierdie is. Eers na dit, ons praat weer van Saggeus Sondag, die oomblik toe Saggeus Jesus ontmoet, eers na hy gesê, ek gee nou my goeders, dit gaan nie oor die goed wat hy gegee het, dit gaan oor die bedrog wat hy gepleeg het, as gevolg van dit. So, die oomblik toe die sonde uitkom, toe sê Jesus, nou is daar redding. Net soos Nathanael, want hy het net die negatiewe, maar die oomblik toe hy sien, maar hier is iemand wat hy werklik, wat weet wat in my hart aangaan. En die woord sê, hy is 'n opregte man, dis wat daar staan. Gees van onderskeiding. Mense, ons het ook daai onderskeiding, het u vergeet. Ons het daai onderskeiding, want die Heilige Gees is in ons. Die Heilige Gees, dis waar ons kan begin vermaan en sê, hoor jy so my boetie, my sussie, pas op. Moenie uit jou vlees uit vermaan. Pas op, want as jy vermaan uit die vlees uit, bring jy skade, moenie in die hart, soos ek daar 2 oomies wat daar in, jy het maar so opwaard.
een sit hierdie een in so spreek hulle tale, wat ek julle al gesê het, maar hulle gou mekaar. Laat ek as 'n rou Sondag, vir hulle is elke Sondag, so eet hulle mekaar. Yes, een lewe nog. Ek Christine gaan besoek nogal daar, so net voor ons hiernatoe gekom het, om net te hoor, want sy vrou is toe oorlede. Ek dog hy's alleen. Toe lyk dit vir my, hy is bly die vrou is dood. Vra wat? En nou waar is jy nou? Ek hoor hierdie skindergees, hierdie demon van skinder wat nou hier op. Ek wil kom, help, ek dog is trane. Maar hy is so besmet van skinder. Nou wil jy los my uit, ek kom bid vir jou. My genade, nou nie skielik oor my. Dis 'n onderskeiding wat 'n mens het om te kan sien. Jy sê, want jy is mos die dinge reg. Hier sit mos 'n slegte demon in hierdie mens. Hierdie skindergees, 'n ding wat hom. Maar ander goed ook. Dis net wat die Here vir ons daai gee om te kan onderskei en te help. Mense ek wil nou nie mense noem nie, maar dit is mense wat nou vir ons kom help, wat bietjie weet van wie ek praat. Ek kan nie verstaan. Ek kan nie verstaan dat as jy met die gees van die Here sit, dat jy in 'n Rooms-Katolieke kerk sit, wat die Satan self is, dat jy gemaklik as wedergebore kind van God se lewe. Jy het nie die gees nie. Dis onmoontlik, mense. Dis een wat ons nou hier gehad het. Jy praat. Verstaan, kyk hier die onderskeiding van menslike. Jy praat Christus. Jy praat wat ek wil hoor. Jy doen jou voor as 'n engel van die lig. Kyk hoe vals is die Satan. Ek het eendag vir iemand hier gesê, Satan kla jou oor alle sondes aan. Hy laat voel jou sleg oor alle sondes wat jy gedoen het. Of nie laat skuldig voel. Behalwe oor hoogmoed. Sal hy jou nooit aanspreek. Want hy was hoog. Hy was hoog. En die wat hier gewees het, praat net oor hulle self. My seuns is dit, die is daar, ek doen. Ek noem nie naam nie, so laat hulle nie my later weer. Verstaan jy, hoe voel jy gemaklik in 'n Satanskerk? En ek sê dit met vrymoedigheid, dat die Rooms-Katoliek die Satanskerk is. Want alles kom hieruit. Alles van die wêreld, die bedrog, die Illuminati, alles kom hieruit. Ons sit gemaklik as wedergebore. Hoe kry jy dit reg? Daar's geen, so nou kom jy hier na my toe, doen pragtige goedjies met ons klankstel en. Maar jy tel, as ek nie die onderskeiding gee, so sal ek nie kan optel. Maar jy wil eintlik vir jou hier indring, en as jy aanstoot kry, dis nou soos 'n trekvoël, swaaltjie. Solank dit hier somer is by Shalom, lekker. Maar as jy geonderskei word en aangespreek word, dan vlieg ek weer. Dan vlieg ek na 'n ander warm plekkie waar ek, want dis wat die ou gesê het. Jo, vyand van die kruis. Maar dankie, jy het ons klanke gekry. Ons het baie, jy kan maar weer vlieg. Onderskeiding van bose geeste. Daar is so baie van hulle mense. Ons het hier agter 'n klomp goeders neergeskryf, ek het julle afgeneem. Bose gees is die oorsaak van stomheid, doofheid. Daar, ons gaan nou ombly. Dan kan julle self gaan kyk, ek wil dan nie. Daar is 'n klomp skrifte daarvoor. Gees van krankheid, baarseer gees, is mos ou, wat is ou bose vrou? Marita Teelesan, sal ek dan nou so vergeet. So, dis die onderskeiding van, ek wil eerder by hierdie gou by ons bietjie gaan stilstaan. Ek het daai klomp geestelike goeders, hier is hulle alles. Ek gaan hulle nie, moenie worry, ons gaan hulle nou loop sit en deurgaan. Gaan in jou stilte tyd, en gaan dit deur. Hoe groei ek in hierdie gawe, hier in hierdie onderskeiding gawe?
Daar staan ons weer stilte tyd. Dis al. Prys die Here. Amen. Want in stilte tyd leer ons God intiem leer ken. Ja. En sy woord. Leer ken ons leer sy woord ken, aanbidding in sy teenwoordigheid sit, leer en luister en raak gehoorsaam. So hierdie alles val onder daai punt nommer 1. Lees sy woord, raak stil. Praat met ons soos wat ons met mekaar sit te kuier. Hou op om 'n gebed te loop sit te uitwerk. Asseblief mense, ek verstaan ons weet nog nie. En ons twyfel, praat met die Here soos wat jy met jou Vader sal praat. Dis nou ongelukkig, in baie gevalle het ons nie 'n Vader wat 'n voorbeeld gewees nie, maar praat met hom, met God soos wat jy met jou mentor sal praat. God wil nie weet wat jy, dis wonderlik, en dis belangrik om skrif uit te haal en skrif te bid, dis belangrik, maar die Here wil ook net jou hart hoor. Hy weet jou hart is dit. Hy wil jou hart hoor. So praat met hom. Loop met hom rond. Gesels daar in jou stilte tyd. Dan gaan sit te lees soos jy nou Bybel het. Jy kan gaan lees as jy wil. Ek sê nie jy moenie. Of moet nou nie vir my sê, maar ek bedoel net in die stilte tyd waar jy net voor jou uitstil. Gee 'n bietjie vir God kans. Ons vra nie. Hy wil graag hê, hy wil ook vir jou bedien, maar hy wil ook hê jy moet hom bedien. En deur gesels. Wie wat is lekker mense, as jy die dag afvoel, in down voel, en jy gaan sit by 'n vriend of 'n vriendin, en nou net as jy daar uitstap, dan voel jy goed. Dieselfde met stilte tyd. Die oomblik as jy down voel, om net by die Here te loop sit, en te sê, Here, wat ek hier gesê het, Here, dis Ben. Here, ek kom sit dit, ek wil hê, u moet met my gesels, en ek wil met u gesels. Ek wil net my hart oopmaak. Want jy sê, ons kan nie so hart altijd met almal oopmaak, want dan is dit ook weer die wêreld. En nie almal is jou goedgesind nie. Daar is eintlik maar weinig wat vir jou goedgesind is. As dit kom by hierdie 9, want dit is onmiddellik daar 'n vlam. Jy kan nie wag. Is daar nog iets wat jy wou sê? Die tekkies van die skou wil die rook dry. Praat klaar. Skinder loop nie met hoogmoed nie. Met hoë skoene nie. Skinder loop met tekkies. Ja, dit breek af, man. Dis hoekom ek sê, moenie met almal jou hart net oopmaak. Dis baie gevaarlik nie. Maar met God in ons stilte. Jy kan sê net. Maar want hy wil hoor, hy weet hoe lyk jou hart. Hy weet jou hartseer. Hy ken al nie, maar hy wil hê jy moet met hom praat daaroor. Ek bedoel, as jou kind na jou toe kom en hy of sy is hartseer, hoe's dit my kind? Wat vra hy? Hoe's dit nie? Vertel vir pa, vertel vir ma. Nou dieselfde met God. Hoekom voel jy so? Praat met my. My sê, pastoor, dit is hoekom Jesus vir ons heel in die begin attent maak daar. Hy sê, luister net hoe julle moet bid. Ons Vader. Wat moet hy nog meer gesê het vir ons as dit? Dat ons kinders is van 'n hemelse Vader. Presies. Wat wil ons meer weet is dit? Presies. Dis wat die Here se begeerte. En daar leer ons God intiem leer ken. Ons ken sy woord, onthou wat die letter, maar die Gees maak lewe. Nou in stilte tyd leer ons daai, ja, Here, ek het dit nog nooit so gesien. Nou verstaan ek, waterlose plekke. Ja, Here, dit maak sin. Bid in die Gees. Bid in tale. Ek hoor daar so 'n aanslag. So in die wêreld op tale. En dan haal hulle net een deel uit, waar die tale gepraat is wat almal verstaan het. Maar daar's verder, ek dink is Korintiërs
13, 14, 15, ek is nou nie seker nie, want hy praat van die ander taal. Hierdie is die tale wat mense uit om deur te gee dat tale alleen is. Baie denominasies. Pinksterdenominasies. Kom ons los die ander Pinksterdenominasies wat die tale as alleen afmaak. Hy sal nie daar staan as dit nie van belang is. So nou haal hulle hierdie stukkie uit waar almal gepraat het en hulle kon sê die Romeine het verstaan en dis reg, hierdie stukkie, daai stukkie was dit. Maar nou gaan dit aan en Paulus praat nou van 'n taal tussen jou en God. Dis waar jy praat, dis waar jy sommer in jou, wanneer jy lofprysing sing, begin sing sommer in 'n taal. Dis 'n hemelse taal. Wat, dis is soos een vrou, toe, ek wil ook dit hê, nee, want jy is nou op verkeerde gebied. Hier is nie 'n cheat ding. Dis nie cheat, onthou jy daai 7 punte wat ek uitgehaal het, dis nie cheat nie. Maar as jy dit het, as jy dit met jou hart begeer, kom ons by die stilte tyd, ja, ek wil dieper hoor. Ek wil dieper hoor, Matteus 7 vers 7, soek tot jy vind. Nie soek en jy sal vind, jy moet sit daar totdat jy vind. Here, ek wil hierdie taal hê, want ek wil met u persoonlik baie diep kommunikeer. Ekskuus tog wat die Satan en ander mense nie. Wanneer ek in tale bid, dan wil ek wil die diepte van u hart wil ek hoor. Want my hart is opreg. Ek praat nie van die klomp verkeerde goed as die mense. Ons moet nie die vleeslike aanslae sien. As jou hart voor God opreg is, los hierdie ander vleeslike dingetjies wat vir jou gedurig wat die Satan gebruik om te laat skuldig voel. As jou hart opreg is, dan gaan hierdie nat modder begin droog raak en self afval. Verstaan jy? So, hou jou hart opreg. Solank jou hart opreg is, kan jy met jou hart begeer, Here, ek soek hierdie taal, want ek wil dieper hoor van u. Want die wêreld verstaan nie hierdie taal nie. Verstaan jy? So, hierdie is 'n kosbare ding. Die wêreld sien dit altyd as jy's mal. Nee, jy's nie mal, jy's in die gees. Jy's in die gees, dis waaroor dit gaan. So in hierdie taal is waar kosbare dinge ontdek word, mense. Nou kan, as ek hoor, Dr. Hongerheid moet kom, die oomblik as jy in tale spreek, en ek sien in jou lewe, ek het nou die dag vir ou gesê, ek laat nie profeteer sommer net, nee. Mense, dis nie oor dwarsheid. Ek sien net wat profeteer doen, waar mense nie by die Here is. Dan profeteer jy en jy vernietig. God vernietig jy, God bou op. God se karakter is om iemand op te lig. Hierdie mense wat so profeteer, ek sê nie, Paulus praat van proef. Jy moet profeteer, dis deel, dis nie, hoor mooi wat ek sê, maar om te profeteer soos hierdie vrou wat hier gewees het, daai, wat hier weggeswart vrou, van ek sien slange en dis die, en swak daai man, kwak, gaan soek die slange daar waar jy, want daar is 'n slang wat vir jou dryf. Dis waar dit is. Daar is 'n slang wat vir jou dryf, met sy naam is Satan. So ons moet baie versigtig wees. Maar as jy met jou hart en jou lewe getuig van Christus en jy profeteer, mag ek dit nie breek nie. Ek het nie daai reg nie, want ek is nie God nie. So ek mag nie die Heilige Gees breek nie, maar ek sal, wanneer jy profeteer van jou lewe getuig van iemand wat werklik die Here liefhet, nie skynheilig, wat werklik die Here liefhet. En wie, as jy in tale praat en jy kom eendag by my en ons sit en gesels, dan 'n mens hoor die vrug. Jy hoor die liefde van Christus. Jy hoor dit. En waar dit is, mense, ek is in die gees. Ek kan onderskei. Werklik, en ek is nie, dis nie 'n breekstorie, dit gaan vir my oor dankbaarheid, dat God dit vir my, ek moet dit kan hê as herde. Want anders gaan dit gevaarlik wees, as enige een net hier kom instap, en kom mors. Verstaan jy, so ek moet dit hê, wat ander nou sien, is 'n ysterhand, dis nie 'n ysterhand, dis 'n gees van onderskeiding. Hy wil weer net dwars, nee, dis nie dwars nie. God het hierdie mense
vir my gegee om te help. En hierdie mense is hier om vir my te help en ek vir hulle. So ons is 'n liggaam wat groei. En waar groei is aanslag. Julle sal nie glo hoeveel aanslag op hierdie gemeentetjie is. Ek praat nie van ek praat van aanslag van die Satan. Waar eenheid is krag. Waar verdeeldheid is niks. Verstaan jy? So ek onderskei. Ek kan onderskei wanneer 'n ding. So ek probeer die eenheid hou. Maar waar ek ook moet ek vermaan sodat die eenheid gesond kan wees vorentoe. Is dit nie belangrik ons ook onder mekaar mense moenie sien of 'n ding los as ons sien my boetie en my sus mense dis nie liefde nie. Hoor mooi. Die liefde van Christus. Ons moet mekaar help. As ons by mekaar kuier of mekaar wat ook al by die kerk kom ontmoet, help mekaar. Want in die gees, wanneer jy met God gesels, kan die Here vir jou openbaar. Want hy bring vir jou openbarings. Miskien is in die boetie of die sussie of wie ook al, is daar 'n blokkasie dalk van bitterheid. Ek wil nou nie sit net bitterheid, enige blokkasie. En jy kan gaan en sê, my sussie, ek tel op. Want jy sê dit met liefde. En daardie liefde man, moet jy geweet. Ek het by die Here gehoor. Ek het by die Here gehoor. So waar, wat het jy gedoen? Jy het opgetel. Jy het jy afgebreek. So mense, belangrik, net soos in die kerk, tale is belangrik. Dit moet hier gepraat word. Dit is belangrik. As ons volwasse in die Here is, en ons hart en siel is Christus, dit moet. Want as dit hier gepraat word, stig dit die gemeente. Dit breek nie die gemeente af nie. Ek sien 'n slang. Nee, hou op en uit. Nee man, weet ek is so daar van die slange sien, en ek sien weet, het jy al gemeente gehoor wat profeteer? Dis gewoonlik net die negatiewe. Daar is bitter weinig wat jy hoor, wat positiewe goed is profeteer. Onthou hier is 'n jong gemeente. Dus baie is nog onvolwasse, baie kom nou hier in wat melk kry, hier is nog ongeredde mense wat nou baie inkom wat nie hierdie goed verstaan nie. Nou kom breek ons af met, die Here het gesê, julle moet nou, julle aan, ja, daar is chaos. Maar in die gees, as God waarsku in die gees, dan sal almal ook voel, daar sal nie verdeeldheid, daar sal, ons is besig met nonsens. Verstaan jy so, kom ons gee die gees van die Here daar die ruimte, as hy in 'n taal spreek, dat dit sal die waarheid is. Pastoor, op dit wat jy nou net gesê het, is 'n vreeslike belangrike ding. Waar Paulus ons waarsku en vir ons sê, as jy sien dat jou broer of suster is op die verkeerde pad en hy dwaal, dan sê die skrif, gaan in liefde na hierdie persoon toe en gaan praat met hom of haar. As jy dit nie doen nie, en dit is waar die goeie ding kom, gaan hierdie bloed van daai persoon op jou hande wees. Kyk nou hoe 'n groot verantwoordelikheid kry ons, om as ons sien dinge bly verkeerd, dat ons gaan in liefde. Want as ons in liefde gaan en ons het gebid daaroor, dan sal Vader, die Heilige Gees vir ons die pad oopmaak vorentoe, dat dit werk. Amen. Dis soos om Koendag sê, hierdie belangrik, jou sintuie, ons is amper klaar, jou sintuie aan die Gees van die Here oor te gee. Hoor, sien, ons weet nog wat die sintuie is. Om te sê, Here, hier is, wat is jou sintuie? Jou sielsdimensie. Denke, wil, emosie. Here, hier, want ons kan ons iets terughou. As ons iets terughou, kan die Gees nie deurwerk. So dit is belangrik om te groei in hierdie gawe, om te sê, Here, hier is alles. Hier is alles.
vorm my, herskep my, want my denke is verkeerd. My gedagtes is verkeerd. Ek luister en ek hoor verkeerd. Verstaan jy wat ons groei, Samuel? Wie praat nou? Dis 'n jong Christen. Verstaan jy so? Ons hoor nog verkeerd, ons lyk, maar om te sê, Here, help my, vat al my, want in hierdie sintye sal my leer en my help, Hebreërs 5 vers 4, om te onderskei tussen goed en kwaad. Ander enetjie wat ek gesê het, gebruik dit. Wanneer God dinge openbaar, vra hom wat hy besig is om te doen, en begin dan bid in lyn met dit wat jy aanvoel, hy aan jou begin uitwys. Is dit nie wonderlik? Gebruik jou gawe. 15, jy kan verander, jy kan vra vir hierdie gawe, begin deur Efesiërs 1 vers 18 tot 19 oor jouself te bid. Vra vir hierdie gawe, bid, lewe, spreek lewe. En sê, Here, ek soek hierdie gawe. Ek soek nie hierdie gawe om. Nou moet ons alweer kyk, moenie laat daar hooggoed opgetel word nie. Ons moet bid vir die Here, Here, ek soek hierdie gawe om in die bediening gehelp te word. Om te kan onderskei, sodat ek nie verkeerd in my lewe invat en dit vir my vernietig, of dat ek verkeerd uitgee en iemand anders vernietig. Verstaan jy, so dit is baie belangrik. Nommer 6, om hierin te groei, het ons mekaar nodig. Saam met eers eensgesinde Christene te bly. Ons het kyk alweer, jy kan nie mense wat net heel dag vir die TV. Ek weet baie mense sit amper noem ek nou my eie family hier op. Ek het weer die dood voor die oog. Groter my weer vir 5-6 jaar. Moenie, ons kan nie alleen nie. Ons het mekaar nodig. Dit is vir my lekker. Mense, ek verlang Sondag. Ek verlang na Woensdag. Wie is vir my lekker om by 'n huis te kom sit in. Dit hoef nie net in die kerk, as ek sê van ons het mekaar nodig. Net te gaan sit en kuier by iemand. Ons het mekaar nodig. Verstaan jy, dit is wat ek praat van. Dit gaan nie net oor Sondag in die kerk nie. Dit gaan oor ons het mekaar nodig. Tel die telefoon op en bel. Hey, hoe ver toe gaan dit? Ons het mekaar nodig. Ons kom by hierdie. Kyk wie God uitwys as mentor. En begin met hierdie persoon 'n band bou. Vir ons wat nog sukkel, kry vir jou 'n mentor. Kry iemand wat positief in jou lewe inspreek. 'n Mentor is belangrik, mense. Baie, baie belangrik. Want die mentor help jou. Want jy het nie alles nie. Ek sê ook nie hy het alles of sy het alles nie. Maar so help die mentor vir jou om te kry. Want hierdie mentor het miskien baie kennis en wysheid deur die jare al opgedoen. Om met hierdie ander meer oor hulle ondervinding te gesels. Verstaan, so hierdie mentor het 'n klomp wysheid al met die jare opgedoen. So jy kan, ons moet by mekaar leer. Maar iemand wat werklik aan 'n lang pad, soos my mentors wat ek gehad het, ek het 'n klomp gehad, waarna ek werklik opgesien het, omdat ek die liefde van Christus in hulle gesien het. Hulle vrug het dit gewys. Wat sê die woord sê, ons moet 'n aangename geur wees vir mekaar. En daar is die vrou ons strate voor. Ek het so gelag. Nou die een van my mentors, amper noem ek om sy naam ook nie. Maar toe my nie een van hulle kan hom nie geskel het, want hulle albei is nou oorlede. Maar nou sit hy gesels, ek en die oom, hy is baie ouer gewees. Ek dink ek was hier in die 40's, toe hy al diep in sy 70. Nou gesels hy, want ek het net tot bekering gekom en ek is honger man, ek wil hoor wat aangaan. En die eendag staan ek vinnig gou op en ek wil gou toilet toe, maar dis nie oor suiker nie, dit is nou sommer net. En ek wil gou toilet doen, toe ek so omgaan, toe staan sy vrou net. Hier by die deur, staan en luister sy. Nou die ou tannie het 'n bitterlike kindergees. Oor sy gebruik ons. Maar sy wil nou nie daar kom sit en luister. Toe vang ek haar nou so net aan hier by die deur. En sy is net so groot, dis jy nie dan. Dis kindmans. So verkry kennis en wysheid. Dis mense wat bietjie meer ervaring het. Dis lekker man.
Dis lekker om by mense te hoor. Want hierdie is nou maar klomp goed, maar hulle sit met praktiese ervarings wat hulle jou kan sê, jong, dit het gebeur en toe tel ek, ja, dis waar. Dis waar. So ons het nou hier 'n klomp papier, maar die prakties is by jou mentor wat vir jou hier of by iemand wat jy sommer net kan hoor. Amen. Ons kan afsluit, dan kan ons nog verder gesels. Wie sal vir ons afsluit?